Expensive ekstraatjie, skrywer onbekend. Ek stap eendag in 'n geskietery van 'n TV-film op Cape Town Station. 'N Man wave sy fingers en vra vir 'n klompie extras. Jy, en jy, en ek daarby. En daar staan ek soos Roger Moore, roem en sterredom, wag ek op. Ons weet geskiet vir elke uur, wat ons moet wag vir 'n Cape Flats trein. Die extras moet ons extra laat wees by die werk, ja, maar nie vir sterredom. Nou, as ek op TV gaan wees, dan moet almal mos my Technicolor taai sien. So dadelijk koop ek vir my color TV en nooi al die ire mense van die dorp. Die huis is vol van my admirers, wat gekom het om die superstar te sien. Houd op nou mooi, houd op nou mooi. En daar staan ek, 12de van links. Maar voor allemaal kon zien, was het alles voorbij.